Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordenkings die week in die laaste week van hierdie jaar. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons is hierdie week besig om te kyk na woorde van Jesus en hoe ek en jy sy woorde vir onsself kan verpersoonlik. Nou ons lees 'n gedeelte in Johannes 6 vers 51. Kom ons lees het saam. Ek is die brood wat lewe gee, wat uit die hemel gekom het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy vir altyd lewe. Jesus praat en hy bevestig dat hy nie net die woorde het wat lewe gee nie, maar hy is die brood uit die hemel. Hy is die brood wat lewe gee, sy woorde gee lewe. Hierdie is nie net wyse woorde en woorde van raad nie. Dit is woorde uit die hemel wat lewe gee. En vandag is Jesus se woorde vir ons iets van, glo jy dat Jesus se woorde is meer as net menslike wysheid? Glo jy dat Jesus se woorde is net meer as goeie raad? Glo jy dat sy woorde is uit die hemel, brood uit die hemel wat jou kan lewe gee? Hy sê sy woorde bring lewe, dit bring die ewige lewe. En die vraag vandag is, glo jy dit? Glo jy dat Jesus se woorde is lewende woorde? Dis woorde wat jou die ewige lewe kan gee. Gaan bid daaroor en vra vandag om vir die Here om jou te help dat jy sal glo. Sy woorde is nie net mooi woorde wat help en wysheid gee nie, maar dis lewende woorde. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u lewende woorde. Woorde wat uit die hemel kom en wat ons die lewe gee. Daar is soveel wysheid in die woorde, daar is soveel lering in die woorde. Heer, ons glo dit, maar meer is alles saam. U woorde bring lewe. Dit bring lewe in ons lewens. En Heere, dankie dat u woorde ons die ewige lewe gee. En vandag wil ons hierdie uitnodiging aanvaar en ons wil dit glo. Heere, dankie vir u woorde. Dankie dat u woorde lewe gee. In Jesus naam, amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Geniet die res van jou dag, sien môre. Totsiens.